Gemeente in Antiogië, Handelinge 11 vers 19 tot 26. Lukas het net so terloops in hoofstuk 8 gemeld dat die gelowiges uitmekaar gespat het na Stefanus se wrede dood. Nou in hoofstuk 11 gee hy die besonderhede. Hy vertel dat sommige na Fenisië gevlug het. Dis 'n smal kusstrook, slegs 12 kilometer breed, tussen Israel en Sirië. Ander het weer na Cyprus gevlug en ander na Antiogië. En hier in Antiogië speel die volgende deel van die verhaal af. Antiogië was die derde grootste stad in die wêreld in daai tyd, naas Rome en Alexandrië natuurlik. Dit het 'n inwonertal van 500,000 mense gehad, waarvan omtrent 50,000 Jode was. Die stad lê geleë aan die Orontes rivier, vandag Antakya. Omdat daar soveel Jode in die stad was, het die gelowiges vinnig tuis gevoel en hulle het die evangelie wyd en suid verkondig, so ver as wat hulle gegaan het. Die evangelie was aanvanklik slegs aan Jode oorgedra, maar weldra het hier 'n nuwe wending gekom toe gelowiges uit Cyprus en Sirene in Antiogië aankom. Hulle het met die sogenaamde Helleniste, die Grieksprekende gemeenskap, gesels. Die inhoud van die sendelinge se boodskappe was eenvoudig. Jesus is die Here. Onthou, hierdie heidene het niks van die Joodse godsdienst geweet nie, en dit sou dus absoluut niks seggend wees om vir hulle te probeer verduidelik dat Jesus die Messias is wat sou kom en dat dit deur die profete voorspel was. Die term Here ken hulle egter goed, want so het hulle gode asook die keiser aangespreek. Die verskil is egter dat hulle nou moes verneem dat daar slegs een Here is, naamlik Jesus. Die nuus van hierdie verwikkelinge het gou na Jerusalem oorgewaai en Barnabas, een van die leiers, is gestuur om te gaan kyk of alles in ooreenstemming met die evangelie verloop, soos die apostels dit verkondig. Hy moes ook 'n band bewerkstellig tussen die Jerusalem gemeente en die kerk in Antiogië, want hulle is immers almal deel van dieselfde geloofsgemeenskap. Afstand, kultuur, taal, ruimte, niks mag skeiding maak tussen gelowiges nie. Ek dink dit was 'n bekommerde Barnabas wat die lang reis na Antiogië aangepak het. Wat sou hy daar aantref? Was daar 'n soort dwaallering, sou daar nie dalk al rond lê nie. Daar was immers niemand wat opgelei was om die evangelie te verkondig nie. Groot was Barnabas se verbasing toe hy daar aanland en absoluut geen fout vind met die evangelie wat daar verkondig was nie. Barnabas het dadelik besef dat dit nie mensewerk was nie, maar die werk van God self, wat hierdie splinternuwe en baie anderse gemeente tot stand gebring het. Al wat hy kon doen was om maar net die gelowiges aan te spoor om die pad voluit te stap. Ons kan Barnabas se oordeel oor die geestelike stand in die gemeente nie ligtelik opneem nie, want hy was 'n man met baie besonderse geestelike kwaliteite. Hy was immers die man wat hom destyds oor Saulus ontferm het, toe niemand iets met hom te doen wou gehad het nie. In die rukkie wat Barnabas in Antiogië spandeer het, het die gemeente letterlik uit hulle nate gebars, want groot getalle mense het gelowig geword. Barnabas het begin besef dat die gemeente vir hom te groot geword het en dat hy dit beslis nie alleen sou kon hanteer nie. Hy was dus genoodsaak om te gaan hulp soek.
Hy besluit dat Saulus net die regte man sou wees om op te kommandeer. En so vertrek hy na Tarsus, waar Saulus al vir die afgelope paar jaar besig was om in sy geboortestad die evangelie te verkondig. Saulus stem dadelik in en daar word 'n hegte vriendskapsband gebind. In Antiogië word die term Christene vir die heel eerste keer vir gelowiges gebruik, want hulle was volgelinge van Christus. Hierdie is nie die naam wat die gelowiges hulle self toegeëien het nie, maar dit is wat die buitestanders aan hulle gegee is. Die gelowiges het hulle self bloot geroepenis, gelowiges of die kerk genoem. Die Here werk op wonderlike en dikwels onverstaanbare maniere en dit neem ons dikwels baie jare om God se hand agter sekere gebeurtenisse te sien. Die wrede dood van Stefanus het daartoe bygedra dat die kerk geblom het ver buite die grense van Israel en dat ook heidene daar deel kon word van die kerk. En wat van Saulus? Hy het daar in Tarsus waarskynlik gewonder wat die Here se doel was met sy lewe. En toe daag Barnabas met 'n werksaanbod op. 'N paar jaar later is dit juist die einste gemeente in Antiogië wat Saulus op sy eerste sendingreis stuur. Die res is geskiedenis. Nee, nie sommer so se geskiedenis nie, maar 'n opwindende verhaal van bitter swaar kry, wonderlike suksesse, verwerping en aanvaarding. Die kerk wat oor die hele wêreld versprei. As Saulus geweet het dat die tronk verskeie kere sy voorland sou wees en dat hy doodgegooi sou word met klippe deur 'n woedende skare, wel amperkies dood, sou hy nog saam met Barnabas gegaan het? Sou jy? Vandag is daar talle gelowiges wat hulle in sulke situasies inbegewe, wel wetende van wat op hulle wag. Geopende deure is maar een van 'n hele aantal organisasies wat die evangelie onverskrokke uitdra na plekke waar dit verbied word. Kom ons bid. Here, ek loof en prys U vanoggend, want ek weet dat U in beheer is, al voel dit soms nie so nie. Dankie dat ek op U kan vertrou vir die toekoms. Amen.